kampioen. Ek steek uit soos 'n bene van 'n skerpioen. Doen dit soos 'n genius en julle vat dit serious. My groot soos 'n family, soos my Fast and the Furious. Doen dit van kleins af, my tannie is my witness. Met op wie het gewys ek is een van die greatest. Aangenaam McKeZ, Mr-MaKeZ is 'n kampioen. Ek steek uit soos 'n bene van 'n skerpioen. Doen dit soos 'n genius. My naam is Stompies. Ek is gebore op Jeffreys Bay. Ek is nou thuis in Newmansdorp. Ek is 'n Afrikaanse rapper met die naam van Mr-MaKeZ. Ek is saam met 'n crew met die naam van SMYC Music, as bekend as Street Money Young Cozies, saam met Lina G. Yo, my liefde vir musiek, is baie, hoe kan ek nou sê, my liefde vir musiek is amper soos 'n drag wat net in my ingekom het, because het vir my hard om te explain hoe ek lief geraak vir musiek. Dit het net gebeur op my loopbaan as 'n Afrikaanse musiekrapper. My favorite rapper is 50 Cent, dis waar almal my bekend. My geleer ken het met die bandje om my kop, met my skewe kep, because ek was baie lief om na 50 Cent se music te luister en het my baie inspirasie gegee en vernaam soos 21 Questions, het my dat baie dink op die track van hom en ja, en so het ek maar net verder gevat. Ons is nou besig met mixtape 13 van 1 tot 13 jaar. Ons is nou by 13, maar op die oomblik, soos nou is ons reeds besig met groot goede, maar ek kan nie nou veel sê wat dit is later raai. Wow, basically ek het met Lina G gepraat oor track wat ons moet maak en die video moet geskiet raak en die topic was oor kampioene, because oral waar ons loop in die straat is mense like wow, die rappers jong, hulle is goed met wat hulle doen, staan jy so die track, as jy hoor ook aan kampioene, is nie dat ons die beste maak, is dat die boodskap wat ons eintlik uitgee op kampioene is wat die mense vir ons sê buitekant, die tipe musiek wat ons maak, soos vandaag wat almal ons ken op kampioene, daar is 'n baie groot track, ek meen ons is als ingeskik om video te kan doen en baie mense het ons 'n goeie harde werk raak gesien en spesiaal met die idee van die video shoot by die beach en so 'n paar strate soos daai en ja, ons het dit goed gedoen. Ons main goal is dat om baie jong mense te inspireer met ons music wat ons doen. Ons doen dit vir die liefde vir musiek, ons jaag nie geld, ons stel ons ook nie voor aan enige kompetisies in die band, because kompetisies kan jou lelik afbreek teen die einde van die dag, because jy voel dat jou harde werk moet raak gesien raak, maar as mense vir jou sê, jy is tweede, maar jy gaan voel, jy is eerste, en dit kan jou loopbaan musiek afbreek. In 'n paar jaar, ja, baie ver en ek glo met elke asemhaal van ons gaan ons dit verder vat, met elke stap wat ons neersit op die aarde gaan ons dit baie ver vat, because ons fight vir Afrikaanse hiphop, dat daar 'n mark inkom vir Afrikaanse hiphop, as wel vir Afrikaanse singers, maar wat ons probeer doen is dat ons probeer hy mark bring vir Afrikaanse hiphop, wat die basis daar is nie, maar is vir Afrikaanse singers, dis wat ons ook nie verstaan nie, maar ons fight nog elke dag en ons het julle support nodig, soos julle fans van ons het julle support nodig om agter ons te staan, sodat die mense buitekant kan sien, maar nee, ons sal moet 'n bietjie werk aan dit. Ek weet nie wat sal ek vir hulle kan sê nie, maar die support wat ons kry van hulle beteken vir ons baie en ons love en ek is bly om te sien die support van buitekante wat ons kry van hulle af, so om met een of met 'n klomp fans in 'n kamer te sit, ready to go for it. Ek love julle, want because die werk wat julle insit, nou ons weet nie hoe om vir hulle dankie te sê nie, maar al wat ek kan sê is dat ek weet ons beteken niks sonder ons fans. My favorite song uit SMYC music is Jy het my beloof, hy is my, hy track is uit die boonste raket. Kampioene, rede hoekom ek sê kampioene, because ek het een keer 'n song geluister in die sitkamer, toe speel hy 'n song van Charol, Always on Time, en ek het saam gerap, toe sê my ma van my, wow,
Hij man ik aan inderdaad iets raak. Hij gaat niet niks raken, hij gaat iets raken. En dat is como ik gezegd dat, dat is como ik gezegd dat een kampioen, zij is mijn witness in. Mijn pa had me ook al gehoord en toen zei hij ook, jij gaat een van die grootste is in Afrikaanse hip-hop men. Wat je het en geloof me, vandaag is hij bijna trots op mij. Zo ik dedicated kampioen en al het. Mijn liefde voor die fans toch hier. Eerstens wil ik zeggen, baie dankie voor jullie support. Op alle jaren waar jullie achter ons staan. En voor die wat altijd voor ons die mooie boodschappen uitsturen voor ons en sê ons moet dit wat ons doen en dit op jullie status sit en so, dit betekent so baie vir ons as ons moet lees en ek kan eens sê by maar weer partikeer voel ek so sleg as julle so vir ons boodskappe stuur. Ek kan nie almal antwoord op dieselfde tyd nie, maar ek dank net vir dit wat julle doen vir ons en agter ons staan vir alle jare en ons sal nooit disappoint nie. Men julle woorde wat julle vir ons altyd gee, dit moedig ons altyd aan om net beter te gaan met elke ding wat ons mee besig is in hierdie musiekbedryf. As ek jou kan inspire op een van onze songs, beteken dit vir my klaar baie en ek verwag nie geld uit men wat ons doen nie, maar net vir die liefde vir musiek en ja, en vir my ouers, hulle is van die one of ook een van onze supporters wat alle jare by ons staan en altyd ons ook aangemoedig met wat ons doen en ons altyd net goeie dinge van ons gepraat en gesê ons nie stop met wat ons besig is en julle boodskappe wat julle uitstuur na die community toe is nogal lekker sterk en julle doen 'n bietjie van alles soos R&B, hip-hop en love songs, ons doen maar 'n bietjie van alles en probeer maar almal se aandag kry met 'n boodskap wat ons uitstuur soos die nog nie ons ken dit soos SMYC as jy begin ons musiek luister, sal jy altyd luister daar's 'n boodskap in elke song wat ons sê en ja, en dis dit. Nee man. Praat ek nou. Geken as SMYC Music. Keer tong gesê nee. SMYC Music ja? SMYC Van nou as ek is right guys. Almal ken my as Afrikaanse en almal ken my as Mr-MaKeZ en ek is saam met Lina G en ek is een. Menin nee man, as bekend as Street Money Young Cozies saam met Lina G gaan ons die ding doen tot my asem eendag nie meer wil uitkom nie.